Ek wys vir julle wat het ek als gekoop by die Suid-Afrikaanse winkel. Oh my days, julle, dis altyd so lekker om hier te kom kuier. Op Kersfees maak ek Gordon Ramsay se beef wellies, so ek het nou proper se fillet vleis gekry. Hierdie ouetjie was 57 pond. Hy beter môreoggend vir my koffie maak. Simba chutney chips, of course. Jelly tots vir Wiandrey. Dan crave ek Pronitro, maar die banana flavor. Julle, ek love Pronitro, die banana flavor. Don't come for me. It just is what it is. Die pisang is die enigste een wat ek like. Dan natuurlik biltong en droëwors. Absolutely stunning. Lekker biltong nat met 'n vetjie. Nou dis mos nou breakfast. Alles saam was 98 pond, wat omtrent so R2200 is. Dit is by Brash Family Butchers in Murrayfield. Wat vir my so lekker is van die Suid-Afrikaanse winkel, is die oom praat Afrikaans. So as ek hiernatoe kom, kan ons lekkere chat hê in Afrikaans, julle. Nou voel ek sommer by die huis. En hy maak die lekkerste lekkerste biltong en droëwors. Hierdie oom sort vir ons uit, hoor. Ons gesels nou weer. Bye.